Volgens die Arrhenius teorie is 'n suur, die korrekte antwoord is A, 'n bron van waterstofione in water. Nou, net so sal 'n Arrhenius basis 'n bron wees van hidroksiedione in water, dit is B, en jy moet hom ook ken vir 2 punte. Dan C en D verwys na die Lowry-Bronsted teorie, waar C 'n stof wat 'n proton kan ontvang, dit is natuurlik 'n basis, en 'n stof wat 'n proton kan skenk, dit is volgens die Lowry-Bronsted teorie 'n suur. Nou, hierdie is van jou maklikste definisies in chemie, so maak seker jy ken beide die definisies van 'n Arrhenius suur en 'n Arrhenius basis, sowel as 'n Lowry-Bronsted suur en 'n Lowry-Bronsted basis.